So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much. For a heart singing hallelujah, hallelujah. Amen. Ik kan eens de plekken nemen. Zo dankbaar en blij om vanmorgen samen met die te wees en samen die. Die naam van die Heere groot te maak, wil vir die muziekspan sê dankie, dis altyd lekker. Ek wil vra dat die disciples wat klaargemaak het so 2 weke terug, hier na vore toe gaan kom, ons gaan gou hulle voorskote vir hulle gee vanmôre. En iemand vra vir my eendag, hoekom 'n voorskoot? Toe sê ek, want is nou tyd om die borslap af te haal, nou sit ons voorskoot aan. Nou voer ons nie meer nie, nou help jy voer. Nou is ons besig om die regte goed te doen, so hulle wat klaargemaak het hier die week kan na vore kom en op ons voorskoot staan net een ding en daar staan diensbaar. Ons glo vanmôre aan diensbaarheid. Ons glo daaraan om diensbaar te wees teenoor nie net teenoor God nie, maar ook teenoor die kerk, teenoor die gemeenskap. Om te kan sê ons is diensbaar vanmôre en ek wil vir elkeen van julle sê ek is trots op julle. Dit was so 40 weke se harde werk geweest, maar ons is daardeur en ons is dankbaar en bly vanmôre vir elkeen van julle wat hier is. So ons gaan hulle voorskote oorhandig. Ons begin inteendeel hierdie week Dinsdag, dink ek. Ja, hierdie week Dinsdag begin ek weer met 'n nuwe fase 1. So as jy dit nog nie gedoen het nie, kom join ons. Hierdie is 'n amazing experience en amazing gevoel om hierdie goed te doen. So ons gaan vanmôre gou die voorskote oorhandig. En dan gaan ons net vir hulle gebed saam doen. Dankie. En dit is altyd lekker om dit te kan doen en lekker om te kan sê dat hulle het 'n pad geloop. Dit is nie altyd maklik nie. En daar is partykeer disipelskap lesse wat ook nie altyd so maklik afgaan nie. Maar ons is dankbaar en bly vir elkeen van hulle. Kom ons steek ons hande uit na hulle toe, dan gaan ons 'n gebed vir hulle saam doen. Vader, baie baie dankie vir hierdie disipels. Here, ek wil vanmôre bid en vra dat hulle nie net disipels sal wees nie, maar dat hulle disipelmakers sal wees. Here, dat hulle sal doen wat God wil hê hulle moet doen. En dankie dat ons weet, Here, dat U die pad saam met hulle stap. Kom vou hulle toe, Here, en maak los hulle bedieninge oor hulle lewens. Soos my gebed in die kosbare naam van Jesus. En ons dankie daarvoor. Amen. Kom ons gee hulle 'n lekker hande klap. Amen. Dankie, julle kan die sitplekke neem. Dis altyd lekker om 'n disipelskapgroep klaar te maak, maar dis net so lekker om een weer te begin ook. En ons is
opgewonden en blij samen met allemaal wat hier is. Ons gaan vanmorgen een skrifgedeelte doen in Filippense 2 vers 14 en 15. En ek wil hê julle moet mooi luister na wat hierdie skrif sê, want ek het gisteraand terwijl ek voor die Here lê, het die Here hierdie met my hart mee gepraat. En hy sê hier so in Filippense 2 vers 14, doen alles sonder murmurering en teespraak. En dan sê hy in vers 15, sodat julle onberispelik oprecht kan wees, kinders van God, sonder gebrek, te midden van die krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos 'n lig in 'n donker wêreld. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n wonderlike voorreg om vandag in die huis van die Here te kan wees. Dankie dat ons kan verklaar, Here, dit gaan nie oor ons nie, maar dit gaan oor U. Gaan oor die grootheid, U genade, U krag en U sterkte. En Here, baie dankie dat ons vanmôre kan sê, ons dien 'n God wat lewe. En omdat Hy lewe, sien ons kans vanmôre. Ek wil bid en vra, Here, dat U vanmôre ons harte sal oopmaak. Here, dat die woord wat sal uitgaan op vrugbare grond sal val. En Here, dat ons sal weet, U liefde en die genade is vanmôre vir ons genoeg. Ons loof U, ons prys U en ons verheerlik U, want daar is niemand soos U nie. Ons eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam. En die volk van die Here sê, amen. Ek wil vanmôre begin met 'n stelling en ek wil vra, skyn jy nog soos 'n lig in 'n donker wêreld? Want hy sê hierso, hy sê, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. Nou ek wil vanmôre 'n bietjie daaroor, ek wil dit my inleiding maak en vir julle sê, ek wonder of skyn ons nog in 'n wêreld soos ligte, want jy sien, ek het iets begin agterkom onder die kinders van die Here, dat ons meer moun as die wêreld. So kyk gou vir die ou langs jou, sê vir hom hou op moun. Ai, kyk hoe smiley vrouens, hulle het dit geniet om van man te sê, hou op moun. Ok, so ek wil hê jy moet vanmôre verstaan, want een van die grootste probleme, of dinge wat ons doen, wat baie keer, ek dink frustrerend is vir God, is dat ons loop en moun soos die wêreld. Ons is besig om so in te val in hulle dimensie en in hulle beeld in, dat ons begin vergeet dat ons is nie hier om in te blend nie, ons is hier om uit te staan. Ons is nie vanmôre hier om te sê, kom ons gaan saam die stroom nie, ons is vanmôre hier om te sê, ons doen wat God wil hê, of dit stroom op of stroom af, ongeag wat die omstandighede is, ek sal gaan waar God wil hê, ek moet gaan. Jy sien, ons harte het so begin raak, dat ons begin het, en ons het begin murmureer oor alles. Ons dink, as ons praat oor Eskom, dan moun ons. As ons praat oor die petrolprys, dan moun ons. Daar's niks wat ons meer kan doen, wat ons kan identifiseer en sê, ons is nie dieselfde as die wêreld nie. En hierdie het my geweldig geplaag gisteraand, want ek wou weet, wat kan ek doen om anders te wees. Jy sien, ons is so geneig om baie keer, wanneer die krag afgaan, is die eerste ding wat ons sê, ag Eskom. Jy weet, ons het so lekker benamingkie gekry al, want as die krag afgaan, dan is dit 'n verskoning, om nie te kan doen wat ons moet doen nie. Want jy sien, ons is so geneig om in te val by die omstandighede. En terwyl ek hieraan gaan sit en dink gisteraand, sê die Here, ek moet 'n kind wees wat opreg is en sonder gebrek. Nou kan ek dit maar vanmôre vir jou sê, die grootste probleem in ons tyd vandag is dat ons gebrekkig is aan baie dinge. Kan ek vanmôre vir jou sê, hier's mense wat vanmôre hier sit wat gebrekkig is aan geloof. Punt nommer 1. Hier's mense wat vanmôre hier sit wat gebrekkig is aan blydskap. Wanneer laas het jy gelag? Wanneer laas het jy uitgestaan en net gesê, weet jy wat, ongeag die omstandighede, ongeag wat in die wêreld aangaan, ongeag die aardbewing van vanoggend, ek is vanmôre opgewonde om te kan sê, my verlosser lewe, en omdat hy lewe, sien ek kans vanmôre. Jy sien, ek weet nie van jou nie, maar ek het moeg geraak om te hoor wat alles verkeerd is. En is nogal snaaks, jy moet die nuus aansit.
Dis amazing, dis net negativiteit. Ek kyk nie eens meer nie, ek het dit afgesit. Ek weier om te kyk waarmee die wereld my negatief kan beïnvloed. Ek wil liever kyk waarmee ek die wereld positief kan beïnvloed. Ek wil liever kyk wat God wil hê ek moet doen om hierdie geslag, hierdie krom en verdraaide geslag. En dit het my nogal dadelijk laat dink, want weet wat is die ergste van alles? Ek dink die kerk het baie keer krom en verdraaid geraak. Ons het ingeval met wat om ons aangaan. Ek wil hê dit vanmorgen verstaan in die beeld wat ek het probeer sê, en ek wil nie hê jy moet vanmorgen vir my kwaad word nie, maar ons het te nabij aan die wereldse maniere gekom, in plaas van om uit te staan soos 'n lig wat skyn. Ons het te nabij gekom aan, ach pastoor, ek weet nie, die Here sal ons seker hierdeur ook help, kan ek het maar vanmorgen vir jou sê, ek dink nie, hy sal nie, ek weet, God sal, ongeag wat met ons gebeur, en ongeag die omstandighede, hy sal my optel, uit die modderslykheid, hy sal my reinig met die bloed van Jesus Christus, hy sal my voete plaas, op een ewige rots vanmorgen, en daarom kan ek vanmorgen sê, ongeag wat die wereld my kant toe stuur, ongeag wat die wereld probeer doen, ek is meer dan een oorwinnaar deur Christus Jesus wat my die krag gee. Kan ek het vanmorgen vir jou sê? Maar ons leef nie so nie. Ons lyk nie so nie. Ek het nou die oggend toe kry ek een van die gemeentelede en dit was my so half snaaks. Want is 'n maandagoggend, vroeg. En toe ek hierdie ou sien, toe en ek kyk jou, ek sê, nou wat nou? Hy sê, ek is op pad werk toe. Ek sê, ja en? Hy sê, pastoor, jy weet nie wat 'n maandagoggend is nie. En ek sê, die ou sien, kyk, ek dink nie jy weet wat my maandagoggend is nie. Jy sien, die verskil is om baie keer die besluit te maak, om te sê, ongeag hoe negatief en moedeloos ek vandag wil wees, ek gaan anders wees. Ek wil hê die wereld moet sien, daar's 'n God wat lewe. Ek weet nie van jou nie, maar my Bybel sê, as jy Jesus kan oplig, sal die wereld na hom toe begin stroom. Hoe gaan ek hom oplig, wanneer ek negatief en moedeloos is? Ek kan hom oplig, wanneer ek sê, ek weet my verlosser lewe. Ek weet vanmôre, hy kom weer, om sy kinders te kom haal. As die petrolprys te duur is, I don't care. Hy kom nie om petrol in te gooi nie, hy kom om sy kinders te kom haal. Hy kom vanmorgen om by ons te wees, sodat ons kan wees waar hy is. Jy sien, ek weet nie vanmorgen van jou nie, maar miskien moet ons mekaar weer begin inspireer. Miskien moet ons mekaar weer begin aanmoedig en te sê, moenie moed opgee nie, God is nog steeds in beheer. Pastoor, ek moet hierdie week dokter toe, en ek het uitslaan en toetse, moenie opgee nie, God is nog steeds in beheer. Ongeag wat die omstandighede is, ongeag hoe jy voel, ek wil vanmorgen vir jou sê, my God is in staat vanmorgen om jou hele lewe, jou hele omstandighede in 'n oomblik, in 'n oogwink te verander. Toe jy gedink het, jy gaan sink, het jy eindelijk uitgestyg. Waarom? Want God is 'n waarmaker van sy woord. As jy vanmorgen kan verklaar, ek is meer dan 'n oorwinnaar, dan moet jy begin leef soos meer dan 'n oorwinnaar. Pastoor, jy verstaan nie waardeur ons gaan nie. Jy verstaan nie ons tekortkominge en ons probleme en ons bekommernisse en ons laste nie. Dan wil ek vanmorgen vir jou sê, I think you've got it wrong. Ek lê ook party nagte wakker en wonder hoe gaan ek goed regkry. Ek lê ook party nagte en dink, as ek net dit kan regkry, as ek net hierdie een pion net in posisie kan kry vir die volgende skuif. Maar ek het iets begin agterkom, dat omdat ons in 'n verdraaide en 'n krom geslag begin woon het, en ons tussen die mense woon, raak ons baie keer soos hulle, om nie uit te staan. As jy by die werk kom en iemand sê, ach, die baas is weer 'n moeilike by. Wat is ons eerste woorde?
Ja, nou gaan het weer op ons uit al. Plaas van om te sê, nou kom ons maak gauw kring, ons bid gauw dat die Heere sy geest verander. Misschien moet ons gauw bij elkaar komen, net weer begin uitstaan soos een kerk. Weer begin uitstaan en een verskil begin maak, waar ons eindelijk een verskil moet maak. Ek wil eenmaal het vanmorgen hoor, want weet wat die slechtste van alles? Ons maak niet meer een verskil in die plekken waar ons is nie. En toe ek vanmorgen hier die skrif lees, toe sê ek, Here, ek is vanmorgen dal tussen een krom en een verdraaide geslag, maar ek is niet deel van hulle nie. Ek is niet vanmorgen hier om jou te probeer te vat en probeer recht te krijgen of te probeer sê, jy moet verander nie. Ek is vanmorgen hier om te sê, omdat hy lewe, is daar een verandering in my binneste. Ek is nie bekommerd oor die dag van morgen nie, want God is reeds daar. Ek weet nie hoeveel aanslag daar gaan wees hier die week nie, maar ek weet, ek is meer dan een oorwinnaar. Ek weet nie vanmorgen, hoeveel keer gaan die vijand naar my toe kom nie, maar die Bijbel sê, al val daar 1000 aan my sy en 10.000 aan my rechterhand, na my toe, zal het niet aankomen. Nie. Die Bijbel sê, ik zal oor mijn werf kijken en ik zal niks kort komen. Nie. Ik weet niet vanmorgen van jou niet, maar ik weet vanmorgen, mijn hoop, mijn kracht, mijn verlossing is in die Heere van die leerskare vanmorgen. Spreuke 18:21 sê, die macht van die leven die dood lê in die tong. En dit wat ons spreek, zal ons die vrug van plek. Hoe gaan het met jou? Oh, wat een week. Ek is doodmoeg. Ek was nog niet zo moeg nie, maar oké. Ek is dan niet te moeg om asem te haal nie, dank je Heere daarvoor. Ek is nog daar. I'm still a survivor. Maar jy sien iets het my begin pla. Want ek het begin achterkom, ons het nie begin raak soos die wereld nie, ons het begin klink soos die wereld. Hoe sal hulle weet, dat julle my disciples is? Aan die liefde, wat ons onder mekaar het. Kan ek het maar vanmorgen vir jou sê, daar is een ding wat die vijand probeer doen, en dis om die liefde van God, in die kerke af te breek. Ek weet nie vanmorgen van jou nie, maar ek het de besluit gemaakt, ek gaan nie meer diezelfde wees, as die ander nie. As jy nie van my hou nie, is het ook oké. Okay. Ek is nie gemaakt om vir een populariteitscontest nie, ek is vanmorgen hier, om te sê, God sê, hou op moun. Hai pastoor, hoe kan jy so sê? Is nogal snaaks, as gevolg van manne wat gemurmureer het, moes Moses hulle 40 jaar in die woestijn bly. It's a long time. Ek sien en ek wil hier met het vanmorgen verstaan, want dat het stadium gekom, wat mense so begin moun het, dat God op die kant van die volk aan die brand gesteek het, ek weet nie of jy het al gelees nie, en het derde van Israel doodgebrand het. Klink jy baie nie, ne? Kom ons kyk gou, daar was plus minus tussen 4 en 6 miljoen jode op die trek. So ons praat van enig iets van 1,5 tot 2 miljoen jode wat doodgebrand het. Hoekom? Kan ek het sê? Hulle was properse mouners. Baie beter met my gegaan toe my pa vir my gesorg het, pastoor. Shame. Gaan baie beter met my van het God vir my sorg. Pastoor, het jy gevoel hoe koud is dit hier buiten? Prijs die Heere, ek het nog een baaikie om aan te trek. Ek staan vanmorgen uit. Waarom? Want weet jy wat? My verlosser lewe. Ek het vanmorgen een rede om opgewonde te wees. Hoekom? Want ek weet vanmorgen waar my kracht vandaan kom.
Ek het nou die dag toe praat ek met iemand. En die ou sê vir my hierdie woorde. Hy sê, man, as ek moun, skinder ek net van myself. Dink dis 'n manier om daarna te kyk. Want die oomblik toe ek daaroor gaan sit en dink, te dink ek wel as ek moun, dan praat ek oor dinge wat ek tekort kom. En ek wil nie vanmôre praat oor dinge wat ek tekort kom nie. Ek wil vanmôre praat oor dinge wat ek in oorvloed het. Ek weet nie van jou nie, maar ek het vanmôre krag in oorvloed. Ek het vanmôre blydskap in oorvloed. Ek het vanmôre finansies in oorvloed. Ek het vanmôre pastoor, kan ons by jou geld leen? Ek is besig om te profeteer vir dinge wat kom. I'm busy talking about things coming. Ek weet nie van jou nie, maar ek weet vanmôre, God is besig om te voorsien na die rykdom van sy heerlikheid. Pastoor, wat probeer jy sê? Begin lewe spreek in jou omstandighede. Begin lewe spreek in jou dag. Begin lewe spreek in jou finansies. Begin lewe spreek in jou huwelik. Begin lewe spreek in jou siektetoestand, sodat God dit kan verander. Op grond waarvan? Op grond van my belydenis, dat ek weet, God is 'n waarmaker van sy woord vanmôre. Dis wie ek is. Jy kry ouens, hulle is so negatief, hulle kyk deur hulle toonaals. Dis. Ek wil vanmôre vir jou sê dat ek vanmôre wakker word. So net na 2, maar hy lekker shake, rattle en roll wat ons gehad het. Man, was dit nou vir jou fun gewees. Ergste van alles is, ek sê vanmorgen, nee. Ek sê, het jy ook wakker geword? Hy sê, van wat? Ek dink, Louise, ek wil ook so vast begin slaap. Dit moet, that must be amazing. Toe ek vanmôre wakker word van daai hou ligte aardskringkie, toe sê die Here, want wie weet my eerste ding, Here, hoeveel skade gaan ons nou weer hê? Wat sê die Here vir my? Hou op, moun. Wie weet die skerieste van alles, toe begin ek agterkom, ek klink soos die wêreld. Ek begin praat asof dinge net verkeerd loop. Ek weet nie wie van julle het hierdie week 'n challenging week nie, ek het een. Maar wie weet die amazingste van alles, my houding het verander. Ek sien nie meer op nie, ek sien uit. Jy sien, want ek weet nie hoe God dit gaan doen nie. Maar ek weet, hy gaan dit doen. Ek weet nie hoe lank ek in hierdie situasie gaan wees nie, maar ek weet, God is die uitkoms. En dit het my vanmôre laat anders dink. Hy sê, om weer soos 'n lig te skyn in 'n wêreld. Ek wil klaar maak met 'n gedagte. Ons het altyd as ons gaan jag het in die aande, so 'n bietjie gaan jakkels geskiet het en so aan. Het ons altyd 'n skerp lig gevat, dan soek jy na die ding in 'n donker veld. En as jy hom nou sien, 'n jakkels is 'n baie snaakse ding, as die lig te skerp is, kyk hy weg. Toe sit ons, hulle noem dit 'n fogger in, dis 'n ding wat jy bo oor die lig sit, wat die kleur van die lig verander, van wit af na of geel of rooi toe. En wat jy dan doen is, as jy dan oor hom skyn, dan kyk die jakkels vir die lig. Maak jy hom nou mooi, okay, maar nou nie, hulle vang ons skape, dis kom ons hulle skiet, okay. Dan kan ons dit doen. En weet wat is die ergste van alles? Volgend vroeg toe dan lê en dink, toe dink ek, ons kinders van die Here het almal
hier die skerm begin opkry. Want wat maak ons nou, wanneer ons lig skyn, dan gee ons kans vir die duivel om te jag. So kan ek het vanmorgen vir jou vraag, haal af jou moungesig. Kry weer die blydskap van die Here. As jy môre by die werk aankom, moet iemand nie vir jou sê, dis maandag nie, om te vra, wat's fout met jou? Hoekom? Man, ek het opgestaan. En ek kan vanmorgen getuig dat God is groot. Het hier die week voor een situasie gekom wat ek nie geweet het wat ek gaan doen of hoe ek het gaan doen nie. Ek is eerlik. En al wat ek gevra het is, Here, voorsien u. Ek weet nie hoe nie. 2 ure daarna, dus alles uitgesorteer. En weet wat het ek gedoen? Absoluut niks. Pastor, hoe het jy dit recht gekry? Ek het bietjie teruggestaan. Want Exodus 14:14 sê, staan jy net terug, dat God namens jou kan stry. Hoekom wil jy vanmorgen stry en beklei, as God het namens jou wil doen? As niks so lekker as om te sien hoe die leeuwspan wen nie. Hoekom? Want ek ondersteun hulle. Dit is niks so lekker om vir hulle te skree as hulle besig is om te wen nie. Dit is niks so lekker as om hulle aan te moedig terwyl hulle wen nie. Ek wil iemand dit vanmorgen hoor. Ek wonder of God ons nog kan aanmoedig in dit waarmee ons bezig is. Of het ons so begin moun dat ek dink tot die Here kyk na ons en dink hy, ai, ek weet nie van jou nie, maar ek wil my uitkyk verander. Ek wil weer wees soos 'n lig wat skyn in 'n donker wêreld. Ek wil wees soos wat God wil hê. Elke hoof gebuig, elke hoof gesluit. Ek wil hier niemand met rondkyk nie. As jy vanmorgen hier sit en sê, Here, ek wil wees soos 'n lig wat skyn in 'n wêreld. Maar Here, dan sal ek eerste moet ophou murmureer en ophou kla. Here, ek sal moet opreg begin wandel voor u. Ek sal moet kom en onberispelik wees. En Here, ek wil vanmorgen sonder gebrek wees, te midde van 'n krom en 'n gedraaide geslag. Here, ek wil skyn soos 'n lig in die wêreld. As jy vanmorgen so voel, wil jy nie hand opsteek na God en ek wil net saam met jou bid. Dankie vir die hande wat reg oor die gehoor opgaan. En ek wil jou vra, as jou hand opgesteek het, sal jy saam met opstaan asseblief. Ek wil graag saam met jou gebed doen. Vader, so dankie. U woord is lewendig. So dankie dat ek vanmorgen kan sê, Here, u woord is 'n lig
op mijn pad en een lamp voor mijn voet. En Heere, hoe sal ek ooit kan skyn als ik niet vanmorgen licht binnen in my het nie. Heere, ek beloof, ek gaan ons kom doop met die Heilige Gees en met vuur, Heere, dat hier die vuur weer een licht in my in die brand sal steek. Heere, dat hier die vuur vanmorgen branden zal raak. En Heere, dat ik excited zal wees om te kijken wat God gaan doen. Heere, ik wil niet meer toekijken wat die wereld sê en wat die wereld doen. Ik wil begin uitkijken oor Godse kracht, Godse sterkte, Godse genade, Godse liefde, Godse blijdschap. Heere, ik vat vanmorgen my oorwinning in die naam van Christus Jezus. En ek sal vanmorgen hier uitstap, Heere, met de ander uitkyk. Heere, want ek weet vanmorgen, U weet wat ek nodig het. Heere, ek eer U, ek loof U, en ek prijs U, want daar is niemand soos U nie. Aan U kom toe al die lof en al die eer, en al die aanbidding van ons harte. Ons eer U daarvoor in Jesus' wonderlijke naam. Amen en amen. Ek kan die sitplekke neem. Terwijl die musikante en voorsangers naar voren kom, wil ek gauw laaste gedachte met jou deel. Ek het nou vanmorgen, my ma sit hier so sy kan, julle kan al gaan vra na die tyd. My pa was een baie snaakse ou wat dit dan betref. Wanneer ons maatskappy dier die moeilikste tyd gegaan het, en dan eers geld was vir salaris vir hom of iets nie, wie wat het hy altyd gedoen? Dan op een vrijdag of op een saterdag, dan sê hy vir ons, trek julle mooiste kleren aan. Ons gaan uit. Dan sê my ma, Bokkie, ons het nie eers geld om alles te betalen, en nou wil jy uitgaan, dan sê hy trek aan. Trek ons nou maar ons mooi mooikies aan, en dan gaan ons mol toe. Dan gaan loop ons in die mol rond, hy koop niks. Maar gaan loop net daar rond, en ons doen shopping met die oor, jy weet, doen daai shopping. En enig, toe sê ek van, toe ek nou groter word, toe sê ek, dad, hoekom doen jy dit? Toe sê, want al is ek nie vandag suksesvol nie, ek lyk suksesvol. En ik weet hoe dit voel om suksesvol ook te wees. Hy sê, maar partykeer moet ek deur 'n storm gaan. Om net weer te besef wie my bron van krag is. En ek wil hê, jy moet hierdie week iets doen. Jy gaan 'n paar ouens bietjie kwaad maak, is okay. Maar as iemand weer by jou kom en sê, ach, sy begin met ach. Wow, wow, wow. Wow, wow. Hou op, man. Jy sien, as jy vanmorgen een verandering wil hê, wees die verandering wat ander nodig het. Ek het nie vanmorgen negativiteit om my nodig nie. Ek het vanmorgen mense nodig wat sê, met my God loop ek 'n bendestorm. Met my God spring ek oor 'n meer, want ek is meer dan 'n oorwinnaar, deur Christus Jesus wat my die krag gee. Amen. So, ons kan opstaan vir 'n laaste lied, en dan Bruce wat gaan help met offerandes, julle kan ook na vore kom.